Right, goeiemôre môre. Welkom by nog 'n episode van Viskunde. Ek is weer bietjie by die vaal, kom doen net 'n dagsessie. Dis al reeds 9:00 die oggend. Dit heel oggend gereën. Toe wag ek maar eers vir beter kondisies. Ek gaan weer bietjie prop vir babers. Die vaal was die naweek wat verby is baie goed vir ons, so dis hoekom ek besluit het om terug te kom. Dan sien ek julle op die water, kyk ons hoe dit gaan. Vandag gaan ek bietjie eers begin met die kleiner pumpkin, kleiner popper, om te kyk wat die kleinbabers maak, en dan die doel van vandag is om te kyk of ek nie een groter vis kan kry nie. Die area waar ek hengel is nie so vol op met die vis nie, maar ek glo hierso is groot vis, hulle is maar orals. As ek die regte area kan kry, regte popper op die regte plek sit, vang ons dalk net 'n dikke vandag. Geniet hom, check ek julle op die water. Right, he's on. Onder die moerbeiboom. Let's see. Eerste enetjie vir die oggend. Daar is een snoer. Daar is een. Eerst een keer voor de ochtend. Ik had hem in omgeving van 4,5-5 kilo's. Onder die moerbeiboom gevangen. Ik heb eigenlijk mijn leur in die boom gegooid. En toen ik hem uitplik, toe val het op moerbei in die water. En toen zie ik als activiteit onder. Gooi die popper daar. Bam! Aan! En nog release voor jou. Alright, ek is tans nog bezig om te drift, soos julle kan sien met die wind. Drift ek nogal lekker vinnig, ek is ook op pad downstream. Het gaan nie lekker wees om weer terug te gaan nie. Maar die area wat ek nou vir die afgelope 300 of 400 meter gevis het, is bietjie te diep. Ek is nou bezig om daar so na die vlakker area toe te gaan. En ja, dit is vir my eintlik baie moeilik. Die babers op die stadium wys nie vir my waar hulle is nie. Ek sien geen aktiwiteit nie. Dit maak het bietjie moeilik. Gaan vandag met hard werk vis, nog net daar enetjie gekry. Vis seker nou al vir die afgelope omtrent 40-50 minute. En maar kom ons kyk, ons gaan dan na die vlak water toe. En dan as ek hulle nie daar kry nie, dan gaan ek daai kant teen die bome opgaan en kyk. Ek wil nie te ver afgaan nie, want soos ek sê, op die stadium is nou lekker. Ek drift net saam met die stroom en saam met die wind. Maar ja, ek moet paddel weer terug om te kom waar ek begin het. En ek sal reeds omtrent meer as 'n kilo weg. En om dit teen die wind te doen en teen die stroom is nogal harde werk. So kom ons kyk of ons 'n paar visse kry. Gaan nou in 'n slegte tyd van die dag in, maar ons kyk wat gebeur. We are fast, he's a mooi vis. Ja, he's a groot vis.
is regtig maar 'n mooi vis. Ja. Yes. So in die vlakker water soos ek gesê het. Hierdie is 'n baie groot vis, hoor. Hierdie is regtig waar 'n groot groot vis. Ja. Oh. Die feite kom in die stroom op die klippe. Dan moet ek area soek waar ek hom gaan kan land. Jo, hier is een baie groot vis. Mense. So kom net kan boe hou. Dat hy nie oor die klippe swem nie. Hy is op die stadium besig om my te trek. Ja, jy moet kom en help. Big fish. Ja. Very big fish. Oké, ik heb nog iemand gekry wat my kan help hierso. Ja. Ja. Right, nog een lekker paar of vier babertjie, gevang op die popper, hier in die strome, tweede een vir die dag, hy is, vijftien kilo's, ja, lekker mooi visie, yes, kijk, kijk, ja, 15 kilo's, net so paar foto's vat, en, as het is om terug. So lekker vaar of hier babertjie. Ja, net so bietjie rus, dan gaan ek weer hier so in die strome inbeweeg. Soos ek gesê het, ek is op soek na vlak water terwyl ek afgedrift het en 'n mooi visie hier so gekry. So nou gaan ek weer hierdie area hengel, kyk wat die wind maak, die sonnetjie is besig om uit te kom. Hulle het bietjie reën vir later voorspel, so ek wil maar so lank as moontlik hierdie area hengel voor ek weer terug gaan so 'n kilo, kilo en 'n half se paddel terug. So is 'n stywe end teen die wind, teen die stroom. Maar ja, lekker visie gekry daarom vir die dag, is nou die tweede ene. Soos ek in die begin gesê het, ek glo nie gaan te veel vang vandag nie, maar as ek mooi sizes kan kry, altyd lekker. Daar is hy. Alright mense, kyk hoe daai groot vis die lyn gebatter. Dis maar oor die klippe en so aan. As jy dit sien, change dit. Jy wil nie groot vis aankry en dan verloor jy hom as gevolg van so iets nie. Ok, alright, hierdie area wat ek nou gevis het, hier is gewoonlik klippe wat uitstaan. Maar met al die reën sien mens meeste van die klippe nie meer nie. Wat beteken is dieper. Ek sien ook die water is baie veilig. So dis hoekom die visvang maar moeilik is. Die stroom vat my te veel aan daai kant. Ek wou daai kant nou gehengel het. So ek gaan maar terug gaan soos wat ek gekom het. Hopelik kry ons area met vis. En dan sit ons nog eenetjie op kamera. Right, ek is weer aan. Klein babertjie. In die vlak water, bietjie stiller water, die stroom vloei daar so. Sê, nou is baber nummer 3. Kijk, kom af tak.
Right, ek gaan julle gou-gou iets beduie van riviervloei en babberprop. Ek het spesifiek hierdie area gekies, nie 'n area waar ek ideaal sal visvang nie, en ek gaan julle nou die rede wys daarvoor. As ek my popper daar gooi, kyk na die drift van die rivier. Nou, onthou ek is op die kickboat, so ek drift saam met hom. So as ek hom daar pop gee, dan drift hy van die plek af. Dan gee ek hom weer pop, dan hy skuif hy weer. So met elke pop skuif hy. En dis nie die ideaal nie, want onthou ons roep hom, dis 'n barber roep, barber prop. So, hierdie is nie die ideale plek om te hengel nie. Dit het baie gereën en die rivier level is baie hoog, die rivier vloei is baie sterk. So ek gaan eerder bietjie rond scan en stiller areas soek. Alhoewel ek hulle gereeld in die strome vang, en ek het die groter nou in die stroom gevang, ek wil net vir julle uitlig dat dat hierdie metode is baie moeilik om effektief te kry. So dis hoekom ek vandag vang ek nie regtig baie vis nie, en dit is juist oor daai vloei van die rivier wat dit vir my moeilik maak. Nie net dit nie, die waterkleur is ook baie vuil. So die kans dat jy laat hulle jou jou pumpkin gaan sien nadat jy hom geroep het, is baie baie minder as normaal weg. So ja, kom ons kyk, gaan nog steeds hard werk vir die vis. En ja, dan as ons ietsie vang, dan kyk ons weer hoe ek dit gedoen. Right, ek gaan nou die middagsessie gou doen. Ek gaan nou na in die teenoorgestelde rigting van waar ek vanoggend gevang het. Kyk of ek net 'n bietjie die vis hier kry nie. Ek soek nog die vis sodat ek teen die tyd hier 4:00, 5:00 se kant is ek op die regte area waar ek weet is die vis. Dit is regtig baie bietjie moeilik vandag, maar kom ons kyk wat ons kan uitfigure. Dis maar altyd soos wat ek in baie video's sê, mens moet kan adapt by die situasie, is nie altyd maklik nie. En ek hoop ons kan regtig vir nog so 1 of 2 mooi is van. Kom ons kyk. Lekker man, so'n klein barbertjie vir die middagsessie. Het hier in die bome gevang. Dan sê hy, seker so 3 kilo's. Lekker klein barbertjie. Ek vang nou die grootes. Alright, ek het nou hierso weer 'n stamp gekry, hulle het hom gemis. So ek neem maar 'n kleiner barbertjies. So ek het nou die kleiner pumpkin opgesit of die stok gevat met die kleiner pumpkin, so kom ons kyk. So hy nog so baie klein babertjie. Dis hulle, dis die size wat die popper slaan, die groot popper, en dan kry hulle hom in hulle mond nie. So toe sit ek 'n kleiner pumpkin op, net om te kyk. Jy weet wat hulle maak. Daar is hy. Daar is hy. Vang ek eenetjie. Alright, wanneer jy soos ek met stroom hengel,
Die beste ding om te doen, of die enigste manier om jou popper op een plek min of meer te hou, is as jy jouself parallel draai saam met die vloei van die water. Jy plik om na jou toe, jy pop om na jou toe, en die vloei van die rivier vat om terug. Jy plik om na jou toe, en die vloei van die rivier vat om terug. Die area wat ek nou hengel is redelijk stil, maar sodra ek hom van die kant af vang, dan drift my, my popper van die plek af waar ek pop. So, ja, dis maar net 'n tip, het kan dalk werk vir iemand, en ja, die effektiviteit van jou proppe moet soveel as moontlik op een plek wees, want dis waantoe jy die vis wil lok. So, kyk of het vir julle werk, en ja, ek hoop het help. Alright, ek het nou 'n area geïdentificeer waarop ek gaan hou. As die reën my nie vang nie, dan gaan ek om die agtermiddag draai. Dit is 'n area met 'n bietjie stroom, met klip onder water, ook die bome aan die kant, en dit is nie te ver van waar ek moet launch nie. So as die wind opkom, kan ek daarom weer daar uitkom sonder probleme. Maar ja, dit lyk of die wolkies bietjie opbou op die stadium, die windjie begin ook weer druk. Maar kom ons kyk of ons nog 'n paar kan vang. Ek is regtig maar gemaklik met hierdie area. Twee klein babertjies hier gevang. So nou gaan ons kyk wat gebeur verder. Daar is hy. Daar is hy. Pas, onder die moer by boom weer. Weer een kleintje. Wat is dit? Wat is dit, man? Gesien na onder die moer by boom. Roebe het in die water geval, toe ek die popper in die boom ingooi. Hy het beweeg daar so, popper aan toe gegooi. En nou is hy. Nog so babertjie van so 5 kilos. Lekker man. Sim. Dis hierdie klein oukies wat die hele tyd my popper verplaag. Ag, wat bly lekker om te vang. Ja, sê. Goed klein babertjie. Ek is so 2,5 kilos. Nou moet ons die grootes kry. Maar hierdie pla die popper baie. So ek het die kleiner pumpkin op, dat ek hulle ook kan vang. Daar is hy, vas, vas, weer onder die moer by boom, weer een kleintje. Jy, jy, echt blerrie geelvis, kan jy dit vertel, oor vertel, daar is hy, onder die moer by boom. Kiesie. Ja, sê, dit was nou baie onverwags. Een lekker groot bek geelvis. Onder die moer by boom. Wat gebeur is, die wind waai, die bome, die takke beweeg. Dan val die moer by in die water en dan lê die vis daaronder. Dis ook hoekom die babers daar is. Die babers eet die moer by en die ander vis wat in die area in beweeg. Kom, ons sit hier die oukie mooi veilig terug. En, ja, dit is die eerste vir my, hoppie. Klein pumpkin seed.
battery. Nou ja, en daar is vandag se dag sessie ook tot op einde. Dit is dan die derde stop wat ek gemaak het op die vis toer. Daar is nog 'n paar oor. Vertrek môre na die volgende ene toe. Ek het nie kans gekry my outro te doen nie. So ek doen hom sommer nou in die kar. Dit begin reën, dit reën nog steeds. En ja, die weerlig slaan, so ek het maar van die water af gekom. Was 'n decent dag gewees, nie een van my beste dae gewees nie. In totaal 8 barbers en 1 largie gevang. So dit kon beter gewees het. Maar ja, as mense 15 kilo vis per dag vang, kan mens regtig waar die klaar nie. Ek sou graag nog die laaste uurtjie wou insit. Die vis het net begin draai. Vandag meeste vis lekker onder die boerbybome gevang. Wat gebeur is, soos ek al gesê het in die video, die wind waai die bome, die moerbye, hulle is nog nie helemaal ryp nie, maar hulle val in die water. Dit lok die kleiner visies en die babers, en dan obviously die babers jag ook dan sommer die ander visies wat daar is. En ja, ek het hulle daar gevang. Dit was baie nice footage van hoe vinnig hulle die popper vat so onder die bome. En ek sal die story met julle deel. Vir die wat nog nie gesubscribe het nie, subscribe asseblief, sal dit baie waardeer. Dan check ek julle op die volgende ene. Daar is nog 'n paar lekker stoppe wat ek gaan maak. En ja, onthou net, al wat julle moet doen is vis.